Enzo Ferrari het eens gesê, "I don't race to sell cars. I sell cars to race." Hierdie aanhaling is 'n kragtige herinnering dat motiewe wel saak maak. Hy het nie net motors gebou om geld te maak nie, maar hy het dit gedoen omdat hy werklik 'n passie gehad het vir wedrenne. En dit het my laat dink aan ons eie lewens. Daarom die vraag vir jou vanoggend. Doen jy dit wat jy doen vir die regte redes? Of jaag jy net tydelike dinge na? In Kolossense 3 vers 23 lees ons: "Wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie." Dit is baie maklik om in ons wêreld vandag vasgevang te raak in die wêreld se idee van sukses, meer geld, meer invloed, beter status. Maar soos Ferrari gefokus was op wedrenne en nie net om op geld te maak nie, moet ons ook gefokus wees op God se doel vir ons lewens en nie net op kortstondige suksesse nie. En dit laat 'n paar uitdagings by ons. Doen jy wat jy doen met 'n dieper doel? Doen jy wat jy doen met integriteit? Leef jy met passie? En dien jy met liefde? Jou werk, jou besigheid, jou verhouding, alles moet gerig wees eintlik op 'n groter doel as jouself. Navorsing toon dat mense wat 'n groter doel nastreef, meer vervulling kry uit hulle werk en uit hulle verhoudings uit. Ek wil jou eintlik vandag die eenvoudige vraag vra. Leef jy tot eer van die Here? Wat is jou doel hier op aarde? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons tot U kan bid en met U kan praat. Heer, baie keer jaag ons ons eie selfsugtige doelwitte na, sonder om partykeer na die groter prentjie te kyk. Heer, ons wil gebed is, help ons en lei ons deur U Gees, dat ons U droom vir ons lewens sal leef. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Jy weet al, indien dit moontlik is, deel hierdie evangelie met iemand anders. Dalk is daar net iemand wat doelloos ronddwaal in hierdie lewe en net vir 'n oomblik weer moet besef, daar is 'n groter prentjie. En wat is jou doel? Leef jy werklik tot eer van die Here? Tot 'n volgende keer.